ons ook mag gaan. Voel ons in die skadu by U staan. Hoor ons elk gebede, hoor ons loflied styg as ons aan U ons dank betaal. Here, U genade het ons hier behou, in die hand van liefde vasgehou. Word nooit van ons wyk nie, skenk aan ons U seën, Here, laat ons nooit alleen. Heer Jesus, laat ons nooit alleen. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God die Vader, met wie julle direk mag praat, God die Seun, wie waarlik opgestaan het, sodat julle kan lewe, en God die Heilige Gees, wat ons heilig maak. Mag God die bron van hoop, julle deur julle geloof, met al julle vreugde en vrede vul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word, deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Ons skriflesing is vanmôre uit die Nuwe Testament. Ons gaan saam lees uit Markus 1, vers 16 tot 20 en dan ook vers 40 tot 45. Kom ons lees dit saam. Jesus roep sy eerste disippels. Eendag toe Jesus langs die see van Galilea loop, het hy vir Simon en Simon se broer Andreas gesien, waar hulle besig was om werpnette in die see uit te gooi. Hulle was vissers van beroep. Hy het toe vir hulle gesê, kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak. Onmiddellik het hulle die nette gelos en hom gevolg. Toe hy 'n entjie verder gaan, het hy vir Jakobus, seun van Zebedeus en sy broer Johannes gesien, waar hulle in die skuit besig was om hulle nette reg te maak. En dadelik het hy hulle geroep. Hulle het hulle pa Zebedeus net so saam met die loonarbeiders in die skuit gelaat en saam met Jesus gegaan. Dan lees ons ook van die genesing van die melaatse man. Daar kom toe 'n melaatse man na hom toe, wat smeekend op sy knieë voor hom neerval en vir hom sê, as u wil, kan u my gesond maak. Jesus het hom jammer gekry, sy hand uitgesteek en hom aangeraak. En hy sê toe vir hom, ek wil, word gesond. Sy melaatsheid het onmiddellik verdwyn en hy het gesond geword. Jesus het hom dadelik weggestuur. En nadat hy hom ernstig aangespreek en vir hom gesê het, moet vir niemand iets hiervan vertel nie, maar gaan wys jou vir die priester en bring die offers vir jou reiniging wat Moses voorgeskrewe het. Dit sal vir die mense bewys wees dat jy rein geword het. Hy het egter gegaan en dit wyd en suid begin verkondig en dit oral geloop en vertel. En daarom kon Jesus nie meer openlik in 'n dorp kom nie en het hy gewoonlik buite in 'n oop veld gebly. Tog het die mense van alle kante na hom toe gekom. Ons lees net tot sover vanmôre. Geliefdes, ons tema is vanmôre Jesus raak aan gebrokenis. Stel jou net vir 'n oomblik voor hierdie toneel. Dis 'n doodgewone oggend langs die see van Galilea. Die water klots ritmies teen die bote. Mans werk met hulle growwe hande aan swaar en nat visnette. Die reuk van vis en sout hang in die lug. Alles is normaal, voorspelbaar, soos gister en soos môre. Simon en Andreas werk, Jakobus en Johannes werk saam met hulle pa. En die lewe is eenvoudig, maar dis seker. Hulle weet wie hulle is. Hulle weet wat hulle doen. Hulle weet hoe môre gaan lyk. En toe stap Jesus verby. En hy stop nie lank nie. En hy hou nie 'n preek nie. Hy verduidelik nie 'n plan nie. Hy sê net, volg my, en ek sal julle vissers van mense maak. Dit is amper ontstellend eenvoudig. En tog gebeur iets ongelooflik. Hulle los alles en hulle volg hom. Die nette bly lê, die bote bly agter. Selfs familie bly agter. Markus vertel dit so kortlik dat ons amper die kernboodskap mis. Hy gee vir ons hierdie definisie van ware disippelskap. Want disippelskap begin nie met sekerheid nie. Disippelskap begin met vertroue. Die disippels verstaan nog nie wie Jesus volledig is nie. Hulle weet nie waarheen hy hulle gaan neem nie, maar hulle gaan saam. Want soms begin geloof nie met antwoorde nie. Dit begin met 'n roepstem. En disippelskap begin daar waar 'n mens jou gewone sekerhede los en jou lewe aan Christus toe vertrou. Dietrich Bonhoeffer skryf in sy boek The Cost of Discipleship
Wanneer Christus 'n mens roep, roep hy hom om te kom sterf. En hy bedoel nie 'n fisiese dood nie, maar om die illusie van selfbeheer en selfsekuriteit prys te gee. Die disippels begin leer dat om Jesus te volg beteken om in 'n nuwe manier na God te kyk. Mense en gebrokenheid te ontdek. En amper onmiddellik wys Jesus vir hulle hoe God werklik is. Markus vertel ons sommer in die eerste hoofstuk van hierdie besetene in Kapernaum wat genees word. Petrus se skoonmoeder wat genees word en nog baie ander genesings as jy gaan lees so vanaf vers 32. En dan ook die gedeelte wat ons gelees het van die melaatse se genesing. 'n Melaatse kom nader. Hy is eers veronderstel om daar te wees waar hy is nie. In daardie tyd was melaatsheid nie net 'n siekte nie, dit was isolasie. Dit het beteken jy is afgesny van jou familie, van jou geloofsgemeenskap, jou werk, jou toekoms. Jy moes daar op 'n afstand bly. Jy moes mense waarsku om nie naby te kom nie. Ons het ietsie daarvan beleef in die COVID-tyd in 2020, nie waar nie. En isolasie was 'n aaklige ding. Ons moet dit nie verromantiseer nie, want hierdie man was waarskynlik eensaam, arm en sosiaal afgeskryf. Hy het nie net sy gesondheid verloor nie, hy het sy plek in die samelewing verloor. Hierdie man kom egter nader aan Jesus as wat hy mag. En ek glo, dit verg nogal moed. Dit verg desperaatheid, dit verg hoop. En hy kniel voor Jesus en hy sê, as u wil, kan u my gesond maak. Let op wat hy sê, nie kan u my gesond maak nie, maar as u wil. Hy twyfel nie aan Jesus se krag nie. Hy wonder oor Jesus se hart. Wil Jesus? Wil hy regtig? En dan gebeur iets wat alles verander. Jesus steek sy hand uit en hy raak hom aan. Vir ons klink dit eenvoudig. Vir daardie oomblik was dit skokkend, want niemand raak aan 'n melaatse nie. Aanraking maak jou volgens die wet onrein. Aanraking bring risiko. Aanraking beteken jy identifiseer met die gebroke mens. Maar Jesus raak hom aan. En voor die genesing kom eintlik die aanraking. Dit is asof Markus wil hê ons moet verstaan, die wonderwerk is nie net in die gesondmaking nie. Dis die liefde wat daar naby kom. Jesus sê, ek wil en word gesond. En onmiddellik is die melaatsheid weg. Johannes Christomus, 'n kerkvader uit die 4de eeu, skryf die volgende, hy sê, Christus genees nie net deur sy woord nie, maar deur sy hand, sodat ons kan weet dat sy liggaam die instrument van goddelike genade is. Met ander woorde, God se liefde bly nie abstrakt nie, dit word tasbaar. En hier, geliefde, sien ons iets van die hart van die evangelie. Ons het reeds nou met lydingstyd begin vanaf Aswoensdag, maar lydingstyd begin nie eers net daar so by die kruis en die kruisgebeure nie. Dit begin wanneer God kies om naby gebrokenheid te kom. Wanneer God nie op 'n afstand bly nie. Wanneer God mense aanraak wat niemand anders wil aanraak nie. En dit bring ons by vandag. Want die vraag is nie net of Jesus mense toe aangeraak het nie. Die vraag is, hoe raak Jesus vandag die gebrokenheid aan? Ons leef in 'n wêreld waar gebrokenheid baie forme aanneem. Nie melaatsheid nie, maar dalk mense wat alleen leef. En al is hulle tussen ander mense, beleef hulle hierdie eensaamheid. Gesinne wat onder finansiële druk kreun. Jong mense wat sonder hoop voel. Siekte wat liggame en moed breek. Verhoudinge wat stikkend is. Skuld en skaamte wat mense laat wegkruip. En Jesus bly nie op 'n veilige afstand van menslike pyn nie. Hy stap eintlik reguit daarin. En dit sou hom uiteindelik na die kruis neem, want elke keer wat Jesus oor 'n grens van rein en onrein stap, beweeg hy 'n treukie nader aan Golgotha. Elke aanraking van gebrokenheid dra hom nader aan sy lyding. En tog doen hy dit gewillig. Ek wil. Dit is miskien die woorde wat ons vandag die meeste moet hoor. Want ons almal dra iets van gebrokenheid binne in ons. Miskien nie sigbaar soos melaatsheid nie, maar werklik. Skuld wat swaar lê, skaamte wat ons stil maak, vrees oor die toekoms, seer wat nie maklik genees nie of twyfel wat ons geloof laat wankel. En soms voel dit vir ons ook
of ons op 'n afstand moet bly, van God en van ander mense, en selfs van hoop. Maar die evangelie sê, Jesus bly nie weg nie. Hy kom nader, en hy raak aan, en hy sê steeds vandag, ek wil. Maar hoe raak Jesus vandag aan mense? Die Nuwe Testament wys vir ons 'n belangrike waarheid. Jesus se aanraking gaan voort deur sy teenwoordigheid, deur sy woord en deur sy liggaam en deur die kerk. Nee, die kerk is nie perfek nie, maar is 'n plek waar Christus se aanraking sigbaar kan word. Jesus raak vandag aan gebrokenheid. Wanneer iemand weer eensaam is en daardie persoon werklik weer raak gesien word, wanneer vergifnis uitgespreek word, wanneer iemand saam met jou bid, wanneer brood uitgedeel word aan iemand wat honger is, wanneer jy by iemand daar by die hospitaalbed sit, of wanneer genade sterker is as oordeel. Elke keer wanneer liefde oor grense beweeg, gebeur Markus 1 weer en weer. Moeder Teresa het dit eenvoudig gesê, ons kan nie almal groot dinge doen nie, maar ons kan klein dingetjies met groot liefde doen. Nadat Jesus die melaatse genees het, stuur Jesus hom weg met hierdie opdrag om dit nie wyd en sy te gaan vertel nie. Maar die man kan nie stil bly nie, hy begin dit oral vertel wat gebeur het. En mense begin van oral af na Jesus toe kom. Gebrokenheid wat aangeraak is, word 'n stuk getuienis. En dit is steeds vandag waar. Waar Jesus mense aanraak, word stories gebore, en stories herstel, stories van hoop, stories van nuwe lewe. En dit is hoe Christus se aanraking vandag lyk. Soms is dit dramaties, maar meestal is dit stil en eenvoudig, soos daar langs die see. Soos 'n hand wat op 'n skouer is, soos 'n stem wat sê, ek is hier. En miskien is die belangrikste deel van hierdie teks, dat Jesus nie wag, dat die melaatse eers reg kom, voordat hy hom aanraak nie. Hy raak hom aan, in sy gebrokenheid, in sy siekte. Jesus raak gebrokenheid aan, en dit dra hom uiteindelik na die kruis. En miskien is dit waar hierdie teks ons ook moet raak. Dit beteken vir ons twee dinge vir vandag. Soos die eerste disippels word ons geroep om Jesus te volg, selfs wanneer ons nie alles verstaan nie. Weet jy hoef nie jou gebrokenheid weg te steek voordat jy na Christus toe kom nie. Soos die melaatse man word ons genooi om na Jesus toe te kom, selfs binne daardie gebrokenheid. Die melaatse se gebed is genoeg, as u wil. En Jesus se antwoord bly dieselfde. Hy sê vir jou en vir my ook, ek wil. En tweedens, wie Jesus volg, leer ook om ander aan te raak, waar daar ander mense dalk mag wegstap. Die disippels langs die see word later mense wat self na gebrokenheid uitreik. En disippelskap beteken om Christus se hande en voete in hierdie wêreld waar ons leef te word. Die kerk is nie net 'n gemeenskap wat oor Jesus praat nie. Dit is 'n gemeenskap waarin Jesus se lewe sigbaar word. En dit is miskien die uitnodiging van Markus 1, wat sê, volg Jesus, maar kom ook na Jesus toe. Word deel van Jesus se aanraking in hierdie wêreld, want die Here wat roep, is steeds besig om mense aan te raak. En hy is steeds die Here wat saam met ons is. En hy sê steeds, ek wil. En dit is vir ons genoeg. Die evangelie van Markus is 'n uitnodiging. Ontmoet Jesus weer vir die eerste keer. Al is dit binne in jou gebrokenheid. Laat hom jou verras, laat hom jou verander, laat hom jou uit jou gemaksone roep. Want wanneer jy werklik in Jesus vasloop, dan kan jy nooit weer dieselfde bly nie. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons het so gewoond geraak aan U. Maak ons oë weer oop om U raak te sien en leer ons om U te volg met ons hele lewe. Lei ons om met verwondering saam met U te leef. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen. Ons wil vir ewig op U almag steun, want elke knie sal buig en elke hart sal juig. Here Jesus, neem ons weer aan. Here God van liefde waar ons voel,
skadu bly staan. Hoor ons dankgebede, hoor ons loflied styg as ons aan U ons dank betoon. Here, die genade het ons hier bewoon, in die hand van liefde vastgehou, wat nooit van ons wyk nie, skenk aan ons die siel, Here, laat ons nooit alleen. Heer Jesus, laat ons nooit alleen. Ons sal vir ewig op U mag seël, want elke knie sal